skrik ek vir myself en die ander kant van die mic. Baie welkom hier by ons op Vrydag aan Uitspan hier op Facebook. Dit reik my oor en wacht, ek kan maar net een beetje daar. Goeienaand allemaal. Ja, nee, ek wil hom ook net bykie om die prankie kry daar. Ja, oké. Welkom allemaal wat zo ver hier bij ons is. Ik zie Ernest is al, Annieke het ek gesien. Is een beetje ver voor mij om allemaal te lees. Ik zie daar een paar gezichtjes. Welkom aan allemaal wat samen met ons hier is zo ver. Ons het maar vir julle begin daar met die Magalieswals en net so om te wacht dat daar met een paar mense opkom. Ja, so wacht vir een paar ek sien nou dan een paar, dan die Annieke Blugnout is daar, dan die Tiki is hier so hallo, dan die oom Ernest is hier so, omdat ek gesien geloof daar is oom Nol en dan die Annieke is hier so, ja, is moeilijk om door daar te sien, op ja, die skerm. Die screen protector is daar al so gechip, ek kan nie sien nie, ek denk daar so iets soos 12 ja. Mense wat al op is, welkom saam met ons op nog een vrijdag aand, Uitspan jou boeremusie klanke, ons hoop julle geniet die aand saam met ons, kom ons speel so lang die volgende nommerkie. Ok, ek sien dan die Marianne is hier, Jamie is hier so, goeie naam jylle. Waar is hy? Engel Rudy is hier so. Hallo mater, ek het jy het vroeg vanmiddag gepraat. Rudy, welkom, Jane, Marianne. Dank jylle dat jylle saam met ons ingeskakel het.
Ja, en om Joos is hier so, Joos Nagel. Dat is hy, ja. Ek moet daarom sê, môre is weer ons eerste keer by die orkest gaan oefen. Eerste keer vir die jaar 2022 wat ons by mekaar kom. Ons gaan natuurlijk een lid kort wees hier in die begin van die jaar. Die mense wat nou nog nie op die WhatsApp groep gesien het nie. Oom Brian Adams wat vir ons gitaar speel is, huidiglik baie siek. En hy het verskoning gemaak in ons verstaan. Ons gaan die program sommer opdraan om Brian vanavond. En ons bid vir hom alle sterkte toe. Ons hoop dit gaan vir hom vinnig genees word. Ek weet hy moet gaan en professor, hulle probeer vir hom afspraak by professor kry. En ons glo Brian sal vir sommer gauw weer saam met ons kan aansluit. So verder, ja, ek dink aan speel ons die volgende noorkie, dalk speciaal voor Brian, hy is lief vir die Magoba Stroof, kom ons draad die in op aan Brian Adams. Ja, om Brian, hy is net voor om, hy het om nog nie gesien, maar hy is speciaal net voor.
sy daai netjie was spesiaal net vir hom Brian en Tannie Marina aan daai kant. Nou sê ja, ons praat altyd van hom Brian, maar ons bid vir Marina ook sy sterkte. Sy staan hom Brian al baie jare by en ons sê vir haar ook sterkte daar. En dan wil ek Isabel McDonald saam met ons verwelkom vanavond. Die van julle wat nie weet nie, dit is Frikkie McDonald, daar van Oakley Farms, sy dochter. En ja, ek is blij sy is ook saam met ons vanavond. Isabel, baie dankie dat jy ook ingeskakel het. As daar enige van julle is wat dalk versoek het, en ons kan hom speel, dan maak ons vir julle so. So, kyk maar daar, sit daar op die skerm as julle versoek het, en dan kyk ek en Junior, of ons op julle dan kan so die hoed uit speel. Ja, sal ons best probeer. Mani, hallo homie. Hallo my chom, is jy seker weer op die pad, of is jy al by die huis vir die naweek? Of keir jy die lamp vol, ek weet jy was weer, ek dink amper daar, noem ek die eerste kant toe. Jy moet maar veilig rijd, mater. Ons kan het. Is dit nou a suggestion? Ja, of is dit nou net a skimp om die kalfie vast te houden? Ja, daar. Of wil hy dan die basie? Ja. Kijk, ek sal hom draai uitdruid op die boerenpomp. Op die boerenpomp, ons het hem al gespeeld. Oké. Thank you.
sê ek het eers sukkel om hierdie mikrofoon aan te kry. Ja, wel, ek sien ons grootmater Johannes is ook hier saam met ons nou te sien. Daar wil ons ook sommer vir Johannes sê. Hy moet vir Janine sê, ons bid ook hulle sterkte toe. Sy moet ook nog gaan vir operasie die jaar. En ja, ons bid maar vir allemaal daar wat siektes onderlede het, operaties moet ondergaan, COVID en ach, daar is so baie, maar nee, ja, ons dink aan allemaal van hulle wat bekeer siekte toestand het, en ons bid vir allemaal. Ek weet, daar was nou een hele paar versoeken wat ek gehoor het, green grass of home, ek dink ek het gehoor, hulle sê nou het gevra of lente op die eiland. Kom ons kyk of ons ook vir oom Nul kan speel, daar by Boere Constantina. Hoop julle geniet om. Oké, julle moet verskoon, Junior moet nou eers daar op sy wijze kom en sê, nou wat ons gereeld op die concertina speel nie. Naam André, ek is blom jou hier te sien, ons het uitdodiging gaan kry om daar by jou te kom keier, ons gaan die reeling gaan ons ook met jou vastmaak, hier of aan die tijd kom ons vir een bykie speel daar in die kaap. Julle moet maar zorg dat ons die rechte weer daar kant het. Nie dat ons die weer kan bestel, maar ja, Koos kyk of Junior die ding recht krijg daar. Anders gaat hy om dalkjes klik vir hy het om daar. Kom ons gaan. Thank you.
was hy so, ek het hom reg gekry daarom en dis daar so. Ja, wel, dan het ons nog eenetjie afgehandel gekry, gelukkig kon nou met wysie kom daar. Ek wil net die mense verskoning vra as ons nie almal se name noem nie. Ek het gesien my vrou se tannie, tannie Sunny is ook saam met ons hier vanaand. Tannie Sunny, baie welkom saam met ons. En dan ek weet ek het op 'n kol gesien my neef Andrew was ook ingeskakel. Ek hoop hy is ook nog hier. Naam neef, hoop dit gaan goed daar by julle, groete vir die familie. Nou ja, ek weet nie of al hulle het toch gevra vir Green Grass of Home, maar Koolskik Junior of hy dalk nog een nommerkie of twee daar by broek ons diene het. En dan, ek wil net goed uitvind, wie het gepraat van die Kalfie Vastrap dan? Jan Roberts. Dion Roberts, Kalfie Vastrap, ja. Ons is baie lief om te speel. Natuurlijk een nommerkie wat door my broer verwerk is. Van die Kalfie Wals af, baie jare terug. En ons is lief om nog die nommerkie van hom te speel. Net om sy invloed wat hy op ons muziek gehad het, te laat voortleef. So ja, ons denk maar altyd aan Gert Jooste, wat al so paar jaar oorlede is, en ons sal altyd sy muziek onthou, en ons sal dit altyd naspeel. Ons doen nou nie al sy nommers nie, maar daar is een paar wat ons daar in die hart leeg. Ons wil hy sien die vrystaat. Wie is dit gelees? Wat het as jy? Tanny Hannekie. Tanny Hannekie, hier is speciaal vir Tanny. Jy is sommer my rechte sleet toch. Thank you.
sy. Dis sy. Goeienaand, Marien. Welkom saam met ons. En nou gaan ek eerlik wees met jou. Ek dink nie is 'n nommer wat ons al probeer het nie. Wat sê jy? Swinkies wals van hom Gert. Nie op die konsepina nie, nie. Die gitaar, ja. Ja. So ek weet nie of Willem hom kan al getekkel het op die gitaar nie. Ek weet nie alhoewel, nou moet ek en daar gaat ek dood. Nou moet ek vir hulle sê, hy het sy gitaar na ons oujaars aand in Leeuwpoort gespeel het. Sy gitaar daar by David Krause vergeet. En dis nou nogal een hartseer story. Ons sal met Leeuwpoort toe gaan om die gitaar te gaan maak. So, ons gaan weer een tripje maak Leeuwpoort toe, like het vir my. Maar Marien, dit lyk my, hy gryp daarna gitaar. Daar doen hy om soms op die boksgitaar. Dit lyk vir my, dit is die plan daar. Kom ons kyk of ons vir die swinkies wals kan doen. Hou maar denk vast vir ons daar, Marien. Ek weet nie, ek het nog niemand gevra, hoe is die klank vanavond nie? Sê maar net daar op die vir ons, hoe is julle klank? Dankie, maar. Daar is Goedie is nie hier nie. Daar sê, ja, dit het gevries hier by ons. Marien, jammer, daar een, ek met Junior gaat nou gauw recht maak, daarom vir jou te speel. Nou moet ek ook bieg,
vanaand en Mani sal seker baie disappointed wees in my. Ons trek vandag by die 14de Januarie en ek het vir die jaar nog nie een keer aan my banjo gevat nie. Ek het oujaarsavond nie eens met hom gespeel nie. Ek het gitaar gespeel. Nou gaan ek nie lig nie en ek gaan my kop in skaamte moet laat sak. Ek dink November laas aan my banjo gevat. Is 'n skande, ek wonder of ek hom nog kan speel. Maar ek sal môre probeer. Dit lyk vir my hier kom 'n vreeslike weer hier by ons. Ek sien hy blits hier deur die vensters. Maar ja, kom Willem sê hy gaan sy kitaar gou so lank instel daar. So ek weet nie hoe wil hy moet ek julle entertain vir so lank nie. Maar ja, ons sien uit na môre se oefening. Ons het eintlik die hele orkes se lede almal laas jaar laas gesien. Astrid hulle was bietjie Durban toe. En Brian hulle was daar na die Kaapse kant toe. Van hulle was in die Kaap. Ons was 'n paar dae daar in Leeuwpoort. Dan is hulle daar by sy skoonouers gaan kuier in Meyerton. So ja, ons het glad nie die orkes gesien. Nee. November maand. Dis 'n skande, maar nou ja, lyk met Junior is omtrent reg hier vals. Bakkie daar agter my. So ek gaan vinnig hier afsit en dan gaan ek net vir Junior uit jou opdaag. Wat sê jy? Ek het daar agter daai toetjie van my is my bakkie. Nee. Ai, man. Sorry Manny. Ek sal ophaak vir jou môre en doen ek vir jou een paar extra nummerkies al by banjo. Thank you.
Marien, groot plezier. Ek hoop ons het nie te sleg gedoen met hom nie. Ons wil die afbreek maak in muziek wat so in aanvraag was, wat so geëer word, die kan ek al per se. Ek sien dat Magda Markesinus is ook saam met ons. Is natuurlijk een vriendin van my en my vrou. Van daar seker by die 30, oor die 30 jaar. En ons sê vir haar ook welkom saam met ons hier op die muziekgroep. Baie dankie dat jy ook by ons is, Magda. Ja, hy gaat nou maar hier zo aan sit. Goeienaand Maureen, baie welkom saam met ons. Baie welkom. Ja, nee, kyk, ons kan nie wag om daar vir hulle te gaan kuier nie. Ek weet nou nie of David al terug is, by Nieuwpoort of nog op die pad is nie. Maureen, stuur vir ons groete daar vir allemaal. Julle is hartsmense en ons sien uit om weer vir julle te kom kuier na. Thank you.
Annetjie sê ek kry skoon honger, vir is prachtig. Jy laat aan die Annetjie. Daar sê jy. Ek sien so. Ek dink hy dit uitstekend genoem, want ek julle gewoonlik dat ek die banjo saam met hom op daai een. Maar is lekker om weer 'n bietjie gitaar te slaan. En ek sê vir julle allemaal baie dankie. Dankie vir die versoeke daar. Ek verstaan hulle het gevra daar vir wat vir my ouers as ek reg. Okay, volgende nommerkie is een compositie van Junior homself, Wals van my ouers, een nommer wat hy vir ek en sy ma gedoen het, en dit leer ons na in die hart, baie dankie. Gitaar vastgehaak daar, so kom ons gaat aan met die volgende.
gaan dan dalk 'n foutjie maak, maar dis al reg. Hallo oom Smitty, tweede week in een rij, ons is baie blij, ons hoop om geniet nog die muziek saam met ons. Ok, en dan sê ik oom Joost, het lyk of jy meer geseend is na die operatie wat jy gehad het, want jy speel mooier en mooier. Ach, baie dankie oom Joost, die hand werk nie soos een bom. Ja, Joost, dit is, toen nogal, ons wil nou nie vanavond als reveal nie, ons het bykie een verrassing morgen, selfs vir die rest van die orkest, en ek geloof jylle sal teen morgen aand, sal jylle een video of twee kry, en sien, La Junior het nie vastgehaak met sy muziek nie, van sy talente nou, behalwe die concertina, woordconcertina, kitaar, morgen aand sal ons vir julle wys wat hy verder mee besig is. Ons hoop julle gaan het geniet. Junior, is jy reg daar met nog een nommer? Yes. Daar is hy, kom ons gaan om aan.
wel mooi inzoom, ne? Dit is zo'n dweinend zo sê. En ons Stefane sê, gooi gas, baie mooi. Die voete wil net beweeg. Daar sê maar, die slechte nies nou. Die tyd is verstreke, en tyd het ons alweer ingehaal. Het is ongelooflik hoe vinnig een uur voorbij gaan so op een vrijdag aand, as een mens so sit en muziek maak. Maar het is so lekker om het met ons vrienden te kan deel. Het is een passie wat ek en Junior het, afgesien van die orkest. Is ek en hy lief om saam muziek te maak, om onszelf te vermaak hier by die huis, nieuwe goed te doen. En ja, dit is lekker om het met allemaal van julle te deel, om al julle support te sien. Ons sê vir julle allemaal, baie dankie vir die aand wat julle weer saam met ons gekeer het. Ons hoop julle gaan vrijdag aand, volgende week, weer om 19:00 uur, saam met ons inskakel hier. En vir die wat laat inskakel het, of die wat die dalk gemis het, direk hierna sal hy wel beskikbaar wees, en dan later dan laai ek hom van Facebook af en ek gaan laai hom op ons YouTube kanaal, en julle is welkom om ook daar na ons video's en ons series te gaan kyk. Aan elkeen van julle, God sien julle, wees voorzichtig, wees veilig, God bless, sien julle volgende week. Zai, baie dankie allemaal, ek het weer my mic opgespoor voor my. Ja, baie dankie vir allemaal wat ingeskakel het, ons waardeer het regtig baie. Julle moet een fantastische vrijdag aand, een lekker naam vir allemaal. Ons sien julle selfe plek volgende week op vrijdag aand uitspan, 7 uur. So geniet julle naweek, baba julle. Hai.